Okay, hierdie is die video oor stelling 1 se bewys. Dit is waar jy vir ons moet wys hoekom is daai ene op daai ene gelyk aan daai ene op daai ene. Hoe het die slim oomies daarby uitgekom? Nou wat hulle gedoen het is, hulle het die oppervlaktes gaan uitwerk. Okay. So, wat jy doen is, jy begin met die een kant, né? So jy werk nou met A, D en DB, daar sit hy. Okay. Jy moet nou 'n konstruksie doen mos nou altyd. So jou konstruksie gaan wees skuins regter hierso en dan skuins regter daar, en daai is 'n loodregte hoogte wat jy gaan inteken vir ons. Okay. So jy gaan nou met die oppervlaktes werk. Hierdie stelling werk net met oppervlaktes. So jy gaan vir my die oppervlakte van twee driehoeke gaan uitwerk. Okay, wat se twee driehoeke? Jy gaan 'n driehoekies met daai sy en 'n driehoekies met daai sy, want dit is mos nou waarop jy wil uitkom. So kies vir my 'n driehoek met daai sy, so dit gaan wees A, D, E. Okay, kies vir my 'n driehoek met D, B as 'n sy, so dit gaan wees D, B, E. Okay. Om die oppervlaktes uit te werk, gaan ek die normale formule gebruik van half maal basis maal hoogte. Okay, so kom ons kyk gou, as ek fokus net op die driehoekie hierso. Wie gaan die basis wees? Obviously daai ene, want dit is wie ek soek. So my basis gaan wees AD. En waar gaan my hoogte lê? Dit gaan daai hoogte wees wat ek ingeteken het. So dit gaan wees H1. Okay. Dan is ek met die onderste driehoekie besig. So, wie gaan sy basis wees? Ons kan daai sy kies as ons basis, DB. En nou moet jy net pas op, waar gaan sy loodregte hoogte sit? So, jy kan nie vir my sê, daai is sy loodregte hoogte nie, want daar's nie 'n 90 grade nie. So, daai hoogte, dit is die loodregte hoogte van hierdie driehoekie ook. Daai H1 wat jy ingeteken het. Okay. Wat gebeur is hulle cancel, so jy sit net met daai. Which is fine, want dit is presies wat jy soek. Daar sit dit. Okay. Nou gaan ons gou na die ander kant toe. Okay. So ons gaan nou 'n driehoekie maak met hom en 'n driehoekie maak met hom. Okay, kom ek skryf gou hier oppervlakte. Okay. So jou konstruksie is, jy gaan weer skynslyn inteken en 'n skynslyn daar, en daai gaan 'n loodregte hoogte wees, ons noem hom H2. Okay, so dit is jou konstruksie vir die groen kant. So gee vir my 'n driehoekie met daai sy, so jy gaan sê A, D, E, so weer dieselfde driehoek. En dan gaan jy vir my 'n driehoekie soek met hierdie sy. So dit gaan wees D, E, C. Okay, dis weer half maal basis maal hoogte. So die basis van hierdie driehoekie nou gaan wees daai ou, want dit is die ou wat ons soek. So daar is my basis. En dan my hoogte is dan nou hierdie H2 wat ons ingeteken het met die konstruksie. Okay. Dan wie is hierdie driehoekie se basis? So daai gaan my basis wees. En dan pas op weer, ek soek sy loodregte hoogte, en sy loodregte hoogte gaan daai ouetjie wees wat ons ingeteken het. So dis H2. Okay, cancel, en dan sit ons met daai wat aan daai kant is. Nou moet jy net 'n manier kry om vir my te sê, hoekom is hierdie twee gelyk aan mekaar? Okay. Nou die eerste ding wat jy moet sien is, daai oppervlakte en daai oppervlakte is mos dieselfde ding, want is dieselfde driehoek. So jy kan outomaties sê, hulle gaan dieselfde wees. Okay, want dit is dieselfde driehoek. Hoekom is hierdie driehoek en hierdie driehoek? Hoekom kan ek sê hulle twee is dieselfde? Nou kom ons kyk gou. Hoekom kan ek sê dat DBE dieselfde is as DEC? So dit is nou basically hierdie twee driehoeke. Hoekom kan jy vir my sê dat daai driehoek se oppervlakte dieselfde gaan wees as hierdie driehoek hierso? En kyk gou, dit gaan oor Hulle het dieselfde basis. As jy gaan kyk, daar so sit hulle basis. En omdat hulle tussen dieselfde lyne lê, gaan hulle hoogte ook dieselfde wees. OK. So die driehoekie van hierdie oranje ene en die driehoekie van die groen ene, hulle gaan presies dieselfde oppervlakte hê. Want hulle lê tussen dieselfde paar lyne. So hulle basis gaan dieselfde wees en hulle hoogte gaan dieselfde wees. So my rede hoekom ek sê hulle twee is dieselfde, is hulle het dieselfde basis en hoogte. En hulle lê tussen DE en BC. OK. So met ander woorde, wat sien ons nou? OK, daai twee is gelyk, is dieselfde ding, en daai twee is dieselfde ding. So dit beteken hierdie hele ding gaan dieselfde wees as daai hele ding. So ons kan sê, OK, ADE op DBE is dieselfde as ADE op DEC. En daai ding gee ons nou eintlik vir jou daai oranje, en daai ding gee eintlik vir jou groene, so dit beteken hulle twee gaan dan outomaties dieselfde wees. OK, ek was nou net lyk, moes dalk nou net hier geskryf het oppervlakte. Was nou net lui op die video, maar daarso is hy.